Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig om te werk aan ons wysheid, die wysheid wat God vir ons wil gee en wil leer. Kom ons gaan kyk Spreuke 3 vanaf vers 3 af sê: Moenie dat jy tekort skiet aan liefde en getrouheid nie. Koester dit soos iets waardevols wat jy om jou nek dra. Skryf dit op die tafel van jou hart. Jy sal guns en 'n goeie naam verkry by God en by mense. Hierdie woorde, moenie tekort skiet aan liefde en getrouheid nie. Koester dit. My vraag is, hoe koester ek liefde en getrouheid? Nou, hierdie dink ek nie praat van die liefde tussen man en vrou alleenlik nie. Natuurlik koester die liefde tussen man en vrou ook. Ek dink hierdie is liefde vir die mensdom, liefde vir God, liefde vir die samelewing. En my vraag is, hoe koester 'n mens liefde? Kom ons sê vir ons land en vir ons omstandighede. Daar's iets wat my liefde tap. As ek te veel lees van korrupsie, as ek te veel lees van onregverdigheid, as ek te veel nuus kyk, goed, dan tap het my liefde. So die omgekeer, hoe koester ek liefde? Wat van as ek meer besig bly met Jesus en met genade en met sy liefde vir my en sy liefde vir ander mense, dan koester ek liefde binne in my hart. Ek bewaar hierdie liefde. Ek keer dat dit lek op plekke waar dit geabuse gaan word. So koester liefde in jou lewe. Doen wat nodig is sodat jy meer kan lief hê. En die einde is jy sal guns en 'n goeie naam geniet by God en mens. So hier is die vrug of hier is die reward. Dis 'n ewige reward by God en is 'n tydelike reward op aarde. So wat van ek en jy gaan vind uit, waar koester ek liefde? Waar bewaar ek liefde? Liefde vir God, liefde vir mens, liefde vir myself, liefde vir my naaste. Hoe kan ek dit bewaar? En waar mors ek liefde? Waar word ek kwaad en verloor ek liefde? Kom ons gaan leer om liefde te bewaar in ons lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het lief, want U het ons eerste lief gehad. Maar Here, as ons in hierdie lewe besig is in hierdie wêreld, dan mors ons liefde en dit lek, en as ek myself weer kry, dan is ek nie meer lief nie, as ek kwaad en wil ek beklei met alles en almal. Here, help my om te besef, waar mors ek liefde? En hoe kan ek dit koester en hoe kan ek dit reggebruik en hoe kan ek dit opbou sodat ek meer kan lief hê? Dankie daarvoor, Here. Help ons daarmee. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.